Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 11 om in moeilike tye te oorleef vir 11 tot 17 Maart. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Psalm 50 vers 14 en 15. Dit lees Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 ek lees weer Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid ek sal jou uithelp en jy moet my eer Psalm 50 vers 14 en 15 Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ek wil bid, Vader, asseblief dat U ons sal vul met U Gees, dat U ons verstand en ons oë sal oopmaak. Help ons, Here, asseblief om U woord te verstaan in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is vandag by Woensdag 15 Maart, prioriteite. Nou maakie saak waar in die Bybel jy kyk, jy Testament, Testament, die Ou Testament, Nuwe Testament, Bybelkarakters, die gelykenisse van Jesus en ook die geskrifte van Ellen G. White. Sal ons baie duidelik opleer dat daar is nie so iets soos halfhartige toewyding aan Christus nie. Of ons is aan die Here se kant of nie. 'n Skrifgeleerde het Jesus gevra wat die grootste gebod is. Jesus antwoord op 'n Markus 12 vers 30. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. Wanneer ons alles aan Christus gegee het, wanneer ons aan Christus behoort en hy ons Here is, dan is daar niks oor vir 'n ander meester nie. Dit is hoe dit is en dit is hoe dit veronderstel is om te wees. Die lesie vra ons om kyk na Matteus 6:24 en vra: Wat was jou eie ondervinding met hierdie woorde van waarheid? Nou Matteus 6:24 sê: Niemand kan twee Here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhaak en die ander verag. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Nou gesels asseblief met ons en noem u ervaring waar u dit ervaar het. Gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder asseblief. Baie dankie. En dan moet ons nou oplet dat Jesus nie in hierso gesê het dat dit is moulik om God en geld te gelyktydig te dien nie of ons moet versigtig wees hoe ons beide dien nie. Jesus sê dit kan nie gedoel word nie. En dit is 'n feit, dit is onmoontlik. Jy kan nie twee Here dien nie. Die lesie vra ons om te kyk na 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Dan vra die les Hoe word hierdie drie dinge in ons eie wêreld geopenbaar en waarom is dit gevaar wat dit inhou soms meer subtiel as wat ons besef. 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê: Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld gaan verby, is 'n begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Paulus skryf in Kolossense 3:2: "Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie." Wel as makliker gesê is gedaan, nie waar nie? Al die dinge van die wêreld is hier reg onder ons neus. En die verlokking van die wêreld is baie baie sterk. Die aantrekkingskrag vir onmiddellike bevrediging is altyd alweesig al fluisterde in ons ore trok die heeltyd aan ons siele. Wie van ons het nog nie 'n liefde vir die dinge van die wêreld ondervind nie? Selfs met ons kennis dat alles in elk geval tot 'n einde gaan kom, het hierdie wêreld nog steeds 'n baie sterk aantrekkingskrag. Waar? Die goeie nuus is, is dat ons nie hoef toe te laat dat dit ons van die weg van die Here af sal vat nie. Die les vra in die vraag aan die einde van die dag Ons moet kyk na 2 Petrus 3 vers 10 tot 14 en dan vra die les: Hoe moet dit wat hy hier sê op ons lewe inwerk? Wat ook alles insluit wat met ons bestaanmiddels te doen het. 2 Petrus 3 vers 10 tot 14 lees. Want die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag, waarin die hemele met gedreui sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en gods vrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waar die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Maar ons verwag volgens die belofte, nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberusblink vir hom bevind mag word en vrede. Die vraag wé: Hoe moet dit wat hy hier sê op ons lewe in werk? Wat ook alles insluit wat met ons bestaanmiddels te doen het. Die gedagte dat alles op hierdie aarde gaan verbrand. Dat niks op hierdie aarde behoue gaan bly nie behalwe ons karakters wat ons nou ontwikkel wat bestem is vir die ewigheid. Die nuwe hemel en die nuwe aarde wat vir ons voorberei is. En dit is dan waar vir ons moet werk. Ons les dit gister gesê of eergister het gesê hoe kortstondig is die lewe nie. Wat is 60 of selfs 100 jaar of gelyk en by die ewigheid. En hoe hard sê dit dat soveel mense hierdie kortstondige genot so maklik kies bo die ewigheid wat God vir ons inhou. Dit is baie baie hartseer. Broer en suster, kom ons bid vir mekaar dat die dinge in hierdie wêreld ons nie sal verswelg nie, maar dat ons ons oog gefokus sal hou op 'n goeie manier kyk wat God vir ons voorberei. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n les, Heer, wat tot ons harte gespreek het. Help ons, Here asseblief, dat ons ons prioriteite reg sal hê. Dat ons sal bank op die ewigheid en nie hier op die aarde nie. Dankie, ons Here, vir elke dag se les. Heer, help ons asseblief om hierdie dinge toe te pas in Jesus se naam. Amen. Bye dankie dat julle saam so ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regte seën.